Okay, thank you. I get actually a response to you. Okay, voor ek begin wil ek net open met 'n gebed asseblief. Baie dankie ons Vader en Jesus, baie dankie dat ek die voorprogram kan doen hier vanoggend. Baie dankie dat ons openlik kan leer van U en dat ons openlik kan praat van U, van U woord en U liefde. Here, asseblief help dat ek nie uit my eie uit van U kan praat nie of sal praat nie, maar help dat U deur my sal praat. Amen. Okay. Is jy Satan se moeite werd? Ek is baie opgewonde om vanoggend hieroor te praat. Help. Okay. Ooh, dis baie kleiner as wat ek gedink het. Okay, dis actually fine. Okay. Is jy so naby aan God dat jy Satan sy tyd sal spandeer om jou lewe moeiliker te maak? Of is jy klaar ver genoeg van God af dat hy nie sy tyd sal spandeer of dat hy nie sy tyd op jou sal mors nie? Ek gaan daar net 'n bietjie laat insink. Okay. 1 Petrus 5 vers 9, 5 vers 8 tot 9. Wees versigtig, pas op vir die duiwelse aanvalle. Hy is julle groot vyand. Hy loop rond soos 'n brullende leeu op soek na iemand om te verslind. Hom moet julle teenstaan deur standvastig in julle geloof te bly. Julle weet mos, dwars deur die wêreld verduur die lede van God se gesin dieselfde soort lyding. Nou vers 8 sê, of ek wil net hê ons moet fokus op vers 8 van nou. Hy loop rond soos 'n brullende leeu op soek na iemand om te verslind. Nou die sleutelwoord op die oomblik is op soek. Ons gaan terug. Okay. So, dit sê vir ons dat hy nie noodwendig almal teiken nie, en of hy teiken net sommiges meer as ander. Vers 9, dwars deur die wêreld verduur lede van God se gesin dieselfde soort lyding. God se gesin gaan deur lyding, hulle is die teikens. En so wie is God se gesin? En wie is Satan se tekenmerk? Ek weet party van ons of 'n mens is baie geneig dat Satan teken almal van ons. Maar ek het deesdae besef dat dit is nie noodwendig die geval nie. Okay. So Satan se teken en God se gesin, soos in die vers staan, iemand wat in God glo, iemand wat God lief het, iemand wat, of iemand wie 'n verband of 'n verhouding met God het, iemand wie besig is om 'n verband / verhouding met God te bou, iemand wat wil, maar nog nie begin het nie, en dan, iemand wat die potensiaal het om 'n groot verskil te maak, wanneer hulle verband met God sal bou. En Satan besef dit, Satan weet wanneer jy die potensiaal het, en hy sal alles in sy vermoë doen om dit te stop. Hoekom? Want hy wil dit stop, hy wil nie hê jy moet daai verband met die Here hou nie, of verband met die Here bou nie, hy wil nie hê jy moet daai verband met die Here hê nie, hy wil soveel mense as moontlik weg van die Here afhou. Dit is die grootste straf vir God. Hy kan nie meer in die hemel kom nie. So al hoe hy terug kan kom en terug kan... Terug kan kry? Nee, dit is nie die woord nie. Dankie, oom. Is om soveel as moontlik mense weg van God af te hou. So hy sal alles in sy vermoë doen om dit te doen. Okay. So enigiemand wat 'n verband het met die Here, verband sal hê, verband wil hê, of die potensiaal het om 'n groot verskil te maak. Dit is wie hy weg sal van die Here af. OK. Hy teken almal wat standvastig is in die verloof. Geloof. OK. Soos wat het gesê het in vers 8. En probeer hulle te laat wankel. Maar hy teken ook almal wie 'n groot impak gaan maak, sodra hulle verhouding het. Mense wie in God glo, belemmer Satan se plan om soveel mense as moontlik weg te hou van God af. Maar,
wat het nou gebeur? Okay. Maar 1 Petrus 5 vers 10 sê, in sy genade het God julle geroep om in Christus deel te neem, deel te hê aan sy ewige heerlikheid. Nadat julle kort tydjie swaar gekry het, sal hy julle sal weer herstel. Hy sal julle moedig, sterk en standvastig maak. Jakobus 1 vers 2 tot 4 is een van my gunsteling verse in die Bybel. My broers en susters, wanneer julle in allerhande beproewings beland, moet julle eintlik baie bly wees. Julle weet mos, wanneer 'n mens se geloof 'n toets deurstaan, veroorsaak dit dat jy kan volhard. Julle moet egter entuit volhard. Dan sal julle lewensdoel bereik en geestelik gesond wees. Julle sal niks kort kom nie. Ek het vanoggend ook, toe ek weer deur my stuk gaan, 'n vers bygesit, en dit het nie in die stokkie gebly nie. So, dit is 1 Tessalonisense 5 vers 16 en 17. Wees altyd deur bly. Bid sonder ophou. Wees in alles dankbaar, want dit is die wil van God in Christus Jesus oor julle. Ons moet bly wees wanneer ons deur beproewings gaan. Ons moet bly wees wanneer ons deur swaar tye gaan. Want nie net maak of irriteer ons Satan nie, maar Jesus gaan by ons wees. God gaan ons standvastig maak in die geloof. God gaan ons bystaan, God gaan ons sterk maak. Maar soos dit maak my bly. Maar dit klink weird, dit klink rarig weird as ek hierdie sê. Maar dit maak my opgewonde om daaroor te dink dat ek Satan irriteer. Dit maak my opgewonde dat ek sy bene laat bewe, dat ek hom so irriteer dat hy my wil laat wankel. Dat ek hom so irriteer dat hy my wil aanval. Hy sien iets in my dat hy my lewe wil moeilik maak. Hy sien iets in my dat hy my terug wil irriteer. As hy my nie irriteer nie, as hy nie my lewe moeilik maak nie, dan weet ek daar's iets fout. Dan weet ek, ek moet nader aan die Here kom. Dan weet ek, ek's nie besig om my lewe reg te lei nie. Dan weet ek, ek's nie in die regte spasie nie, ek's nie in die regte groep nie, ek's nie in die regte kant van lewe nie. As hy nie my aanval nie, dan weet ek, ek's op die oomblik in sy span. En dis nie okay met my nie. So, ja. Ek wil 'n quote met julle deel wat vir my vreeslik uitgestaan het. Hierdie laaste ruk. En ek sien ek het baie vinniger klaar gemaak as wat ek gedink het. Maar. Wat sê? Dit is waar, dit is meer tyd vir lesstudie. Okay. If being thankful brings glory to God, then who are we glorifying when we complain? Ons moenie complain nie. Ons moenie hartseer wees wanneer ons deur moeilike tye gaan nie. Ons moenie, ja, ek het vergeet wat die Afrikaanse woord is vir 'n complain. As iemand my kan help. Dankie, klaar. Maklike woord. Maar ons moenie klaar nie. Ons is nie besig om God glorie te gee en te prys wanneer ons klaar nie. My geslat soos 'n plank oor die kop toe ek dit lees. Maar as ons God glorie gee wanneer goed gaan, wie gee ons glorie wanneer goed sleg gaan? Wanneer ons klaar? Ons moet nie klaar nie. God laat toe wanneer goed sleg gaan. God laat toe dat goed sleg gaan, sodat ons 'n les kan leer. So, ja, dit is my storie. En ek wil hê dat ons saam moet bid, sodat ons mekaar standvastig kan hou. Dit is 'n baie, baie belangrike ding in die lewe. Die Bybel praat daaroor en ek wil ook volgende keer daaroor praat en in diepte daaroor gaan. Maar dit is baie belangrik dat ons nie net as 'n gesin of 'n familie of 'n gemeenskap, maar as 'n kerk moet ons saam bid, sodat ons standvastig kan bly, sodat ons mekaar standvastig kan hou en kan ondersteun. Ons hoef nie
noodwendig te weet waar deur mekaar gaan nie. Dit is ook belangrik, maar as ons nie vir mekaar sê nie, dan is dit okay. Ons moet net vir mekaar bid, want Jesus weet. Maar ons moet mekaar kan ondersteun. So, ek wil hê ons moet staan, asseblief, en net vir mekaar bid, en saam bid. Baie dankie, Jesus, dat ons meer kon leer van U af, Here. Here, ek wil voor U kom, en vir U vra dat U asseblief saam met almal van ons kan gaan. Here, help dat ons saam as 'n kerk nader kan groei in U, Here. En net apart sterk en sterker in ons verhouding kan groei met U, Here. Maar help dat ons as 'n kerk nader standvastig in U kan groei, Here. Help dat ons dankbaar sal wees dat ons deur moeilike tye gaan en help dat ons sal besef en sal onthou dat ons dan in die regte kraal is, in die regte span is, Here. Want ons is besig om Satan so erg te irriteer. En dat U ook ons sal bystaan, ons standvastig sal hou. Maar help dat ons as 'n kerk vir mekaar sal bid, Here. Help dat ons saam sal bly, help dat ons sal weet dat ons na mekaar toe sal kan gaan, Here. Help dat ons bereid sal wees om saam te staan, Here. Baie dankie vir alles wat U vir ons doen. Amen.